My velsorgroutine is maar baie eenvoudig. Ek gebruik sommer 'n koekie seep, was net my gesig daarmee en gaan aan. Swangerskap kan jou hormone verander in veldemone en net die regte velsorgroutine kan daai demone uitdryf. Julius, as ontwikkelaar van kosmetiese velsorgprodukte, is daar so baie faktore wat 'n mens in ag moet neem tydens en na jou swangerskap. Dit is baie belangrik vir 'n swanger vrou om te weet wat se aktiewe bestanddele in haar velsorgprodukte is en dat dit nie dalk gevaarlike preserveermiddels bevat nie. Ek het spesifiek die hand- en velsorgreeks ontwikkel wat veilig is om by die huis te gebruik, maar wat ook 'n salonsterkte is, sodat jy vinnige resultate kan sien. So pigmentasievlekke en rekmerke hoef nie deel te wees van jou swangerskap. Nou Marika se vel is ieweskielik baie olierig en daarom gaan sy as haar daaglikse reiniger die Gentle Cleansing Face Bar gebruik. Dit is nie net anti-inflammatories nie, maar dit gaan die olieproduksie in die vel ook bekamp, wat beteken haar vel gaan baie langer vars bly deur die dag. Dit is alles goed en wel om pigmentasie te begin verlig, maar voordat jy enige aktiewe bestanddele op die vel aanwend, spuit net eers die pH balancing toner aan. Dit gaan pigmentasie verligtingsbestanddele diep in die vel kan intrek. Nou Marika gaan van nou af die lightening serum for pigmentation 2 maal 'n dag aanwend, oggend en aand. Melanosiete is die selletjies in die vel wat melanien vervaardig wat kleur aan ons vel gee. Nou tydens swangerskap raak hierdie melanosiete onstabiel en vervaardig baie meer melanien. Nou melanien koek dan saam en so 'n groepie melanien sien ons dan van buite die vel as 'n donker vlek wat ons melasma noem. Soos wat ons pigmentasie begin verlig, moet ons ook seker maak ons beheer ook melaninproduksie en daarom gaan sy elke dag as haar volgroom die Daily Sunscreen Moisturizer gebruik. Dit is 'n SPF 30 en 'n volgroom in een. Nou ek weet baie ma's, veral na die swangerskap, het nou eenvoudig net nie meer daai selfvertroue om met so 'n sexy baai kostuum of met 'n bikini langs die swembad of op die strand te loop nie, want swangerskap vat maar sy tol. Met swangerskap begin die vel op die borste en lyf uit te sit en dit verloor vel elastisiteit. Maar sy hoef nie soos die res van haar vriendinne rekmerke oor te hou nie. Sy kan elke dag net na 'n warm bad of stort die Scheepers tissueolie aanwend. Die Neck and Bust Firming Cream het ons die langste gevat om te ontwikkel. Dit is ideaal om te gebruik sowel voor en na swangerskap weens sy ongelooflike opwarmingseienskappe. En soos wat Julius nou net genoem het, kan jy dit selfs voor jou swangerskap gebruik. Jy hoef nie te wag totdat jy swanger is nie. Hoe groter jou borsmaat, hoe jonger kan jy dit begin gebruik. Jy gaan dit net aanwend op die vel, dit trek onmiddellik in en dit gaan jou ondersteun amper soos 'n onsigbare bra. As jy wil weet waar jy die Hannon-produkte kan koop en hoeveel dit kos, besoek hannon.co.za en gaan klik op die sellende kuiter knop.